So, dit is tyd vir jou weeklikse ser oordosis. Kom ons aan boek ons plekke by Boekenhout op Tux. Wat the f***? Oi, fools, leech. Salio. Hallo, MK. Welkom by die huis van die eisters. Welkom by Boekenhout Ser 2010. Goed, duidelik was die man bietjie hoog. Wel, ek moet jou sê, hier is die beste groep waarmee ek nog ooit gewerk het. Van die laaste 3 jaar. En dit was, aan die begin was dit bietjie moeilik. Persoonlikhede het geklash, maar dit het alles op die einde by mekaar gekom. Dus een groep wat amazing goed gedoen het, verstaan vir wie ons is en wat ons kan doen. Ja, wat ons ser groep definieer, denk ek, hierdie jaar, of ons nou wen of nie, ons ouwens het hard, en soos ons coach Kali altyd sê het, is wat ons gaan vervat, is wat jou verder in die lewe ook vat, en ons maar net hier om het te geniet. Ek het gekom om raad te vra, ek het een muisnes, wat my plaai aan doen. Weet jy, vir ons is daar nie druk nie, ons het niks om te verloor nie, ons is Boekenhout, ons doen ons ding en ons bring het, en ek denk elke ou gaan sy hart in alles insit wat ons doen. En ja, elke ou is 'n unieke persoon wat in hierdie groep is en elkeen sy eie persoonlikheid. En ek dink dis wat ons groep so close maak en nie worry oor dat ons laas jaar gewen het of waar ons gaan einde vanaand nie. So verleen, as hy al R5 so stuitig vir my gee. Die boodskap van ons kompetisie is: die vuil honde kom vir julle.